'N Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sion in Parys, vanmôre dag 117, voorreg om met jou te gesels. Ek wil vanmôre met jou praat oor Jesus, ons voorspraak, en ek lees vir ons uit Romeine 4 vers 25. Hierdie Jesus is oorgelewer om ter wille van ons sondes te sterf, en hy is opgewek sodat ons vrygespreek kan word. Jesus het vir ons sondes gesterf en verlos, en hy is opgewek vir ons regverdigmaking deur middel van 'n voorspraak. Verder sê 1 Johannes 2 en Hebreërs 8 vir ons dat hy leef om voortdurend vir ons in te tree. Hy is ons voorspraak en verdedigingsadvokaat. Satan veroordeel ons nie die dag en nag in ons harte nie, maar ook voor die troon van God en sê: kyk na daardie mense daaronder. Hulle is skynheilig, swak en wankelrig. Maar die oomblik as hy hierdie beskuldiging sis, is Jesus letterlik daar en sê: gaan weg, Satan, hulle is in my bloed gewas en in my geregtigheid beklee. En die Vader sê: saak van die hand gewys weens gebrek aan bewyse, terwyl hy ons sondes in die diepste van die see werp. Waarom die diepste van die see? Want as 'n volk was die Jode bang vir die see. Daarom het die Here hulle sondes op die laaste plek geplaas waar 'n Jood daarna sou soek. Jou sondes is nie net deur my vergeet nie, maar ek sit hulle op 'n plek waar daar geen gevaar is dat enige iemand daarna sal kyk, dit sal opgrawe of daaroor sal praat nie. Op grond van die voltooide werk van Golgotha is elke sonde wat jy ooit gepleeg het, pleeg of sal pleeg, vergewe, vergeet en uit die oog. Dis vergifnis, dis regverdiging, dis goeie nuus. Die Here seën jou vandag. Amen.